Welkom by vandag se geografie les Grot 5. Ons gaan bietjie kyk na natuurlike plantegroeistreke. Hierdie inligting strek van bladsy 74 tot 82. Wat is natuurlike plantegroei? Dis plante, gras en bome wat wild aangroei en nie deur mense geplant is nie. Hoekom verdwyn baie van ons landse plante groei? Nommer 1. Al meer en meer mense trek na dorpe en stede toe. Dorpe en stede word al hoe groter. Daar word meer veld vir boerdery benodig. Natuurlike plante groei word dus omgespit en uitgeploeg. Oor bewyding kan die natuurlike plante groei vernietig. Dit word ook deur erosie vernietig. Nou, hoe kan ons natuurlike plantegroei bewaar? Deur veldbrande te voorkom, deur oorbewyding teen te werk, deur erosie te bestry en deur nie plante in die veld uit te grawe of af te breek nie. Faktore wat plantegroei beïnvloed. Sommige plante groei in direkte son en ander groei beter in koelte. Party plante het min water nodig en ander weer baie. Sommige het vlak wortelstelsels en ander se wortels groei diep. Grot 5. Hierdie kaart dui die plantegroeistreke in Suid-Afrika aan. Soos jy kan sien, kom ons begin by die ligte pers ene. By die ligte persstreke hier onder in Kaapstad en George en Port Elizabeth is daar fynbos. As ons aangaan, is daar karoo vetplante en dit is by die geel dele. Nou, as julle mooi kan onthou, is by die geel dele waar dit al woestyn toestande is, so daar kom nie baie reën. Die volgende enetjie is woestyn. So jy kan sien daar bo by die Noord-Kaap is daar 'n ligte pink deeltjie. Nou dit is daar waar daar net basies grasse groei en alwyne groei wat nie water nodig het nie. Ons aangaan na die rooi toe, is dit die Namakaroo. Dan gaan ons aan na grasvelde toe, wat hierso aan die regterkant is by Johannesburg, Mpumalanga, Bloemfontein en 'n bietjie van Pietermaritzburg. Ons gaan nou meer leer oor al hierdie streke. Dan gaan ons aan na Oranje toe, soos jy kan sien, dis die meerderheid by Mafikeng, Polokwane, ook 'n deel van Kimberley, ook 'n deel van Mpumalanga en Pretoria. Die donker oranje is Albany regte, dit is hier onder by Oos-London se kant. Die pink is Indiese Oseaan kusstrook en dit is meestal waar daar soos woude of baie bome bymekaar is. Kom ons gaan in die volgende skyfie kyk. Wat behels al hierdie streke? Die groei van plante hang af van 4 dinge. Nommer 1, temperatuur. Nommer 2, die reënval. Nommer 3, die hoogte bo seespieël en nommer 4, die soorte grond. Kom ons gaan nou kyk, wat is daai tipe streke waar plante groei? Die eerste streek waarna ons gaan kyk is die immergroen bome en struike. Hierdie plante kom in die Weskaap voor en groei net in streke met 'n hoë reënvalsyfer. Die plante kan ook wel in droë, warm somers oorleef. Hierdie plante het harde blare, klein vleesige blare en sommige met 'n waslaagie en fyn haartjies bedek om soveel as moontlik vog binnekant te bewaar. Hierdie plante het ook diep wortelstelsels en het ook bolle, soos jy op die foto's kan sien, waarin hulle voedsel bewaar. Voorbeelde van hierdie immergroen bome en struike is die silverboom. Jy sal sien hier op die prentjie, net langs aan die Weskaap. Hy het sulke wit, dit lyk of hy sulke wit blaartjies het. Nou dit is 'n silverboom en silveragtige hare kom op die blare voor. Die volgende boom net langs aan hom is die sederboom. En hierdie bome groei veral in die sederberge.
baie verskillende soorte bossies en struikers soos die proteas, renosterbossies, fynbos, heide en bolplante is ook voorbeelde van hierdie immergroen bome en struike. Nou, diere vreet nie aan hierdie plante nie, maar sommige het baie mooi blomme wat deur mense gepluk word. Die volgende streek waar ons gaan weer is woude en palmstreke. Die enigste immergroen woude kom voor tussen Niemandsdorp en George in die Weskaap. Hierdie dorpie se naam is Nysna. Woude is deur bosbrande en onoordeelkundige uitklap van bome vernietig. Dis het mense net al die bome begin afkap en nie seker gemaak hulle plant nog bome nie, so die bome het minder geraak. Die woude by Nysna is baie dig en die bome is baie hoog. Langs die ooskus groei woude plek baie dig. Palmbome kom ook aan die weskus voor. Die volgende streek waarna ons gaan kyk is woestyn en halfwoestyn. Hierdie plante groei in 'n streek met 'n baie lae reënvalsyfer. Slegs baie geharde plante word hier aangetref. So die plante wat hier aangetref word, kort nie baie water nie. Dit kan oorleef sonder water. Voorbeelde van sulke plante is karoo bossies, alwyne en vetplante. Hulle het baie lang wortels wat water diep onder die grond uitsuig en dit is baie goeie weiding vir die vee. Die vetplante berg ook hulle water in hulle stamme. Die volgende streek is die grasveld. Dit kom voor op die grootste gedeelte van die oostelike binneland. Hierso reën dit ook net in die somer. Hierdie streke het gewoonlik koue winters en die gras is groen en sappig in die somer, maar dis 'n ryp dood in die winter. Daar kan ook soms doringbome voorkom en hierdie gebied staan bekend as die Hoëveld. Die tweede laaste gebied wat ons gaan behandel is die Bosveld. Hierdie is hoofsaaklike gebiede in die verre noorde en die noordooste. Dit wil sê dit is in Limpopo waar jy bly. Hierdie streke bestaan hoofsaaklik uit verspreide bome en lang gras. Hout van hierdie bome is geskik vir die maak van meubels of kan gebruik word vir vuurmaakhout. Hierdie gras is baie goeie weiding vir beeste en in hierdie bosveld areas het hulle die mooiste platboom doringbome. Die heel laaste streek waarna ons gaan kyk is die Kalahari Bosveld. Soos jy kan sien is dit maar redelik droog hierso. Daar is nie baie bome of koelte of soos jy kan sien water nie en daar kom ook nie regtig plante voor soos wat jy by 'n grasveld of in woude sal sien nie. Hier en daar is daar 'n ou grasbolletjie wat opkom, maar hierdie toestande is geskik ook vir beeste. En jy kan ook sien dit reën nie baie by hierdie tipe streke nie. Nou toe nou graad 5e. Nou weet jy wat is plante groei en wat is die tipe verskillende streke waarin jy watter tipe plante gaan kry. Nou gaan jy vir my bietjie wys wat jy geleer het. Jy gaan vir my vandag se datum skryf. 21 April 2020. Opskrif is tema 4, eenheid 14, natuurlike plante groei in Suid-Afrika, bladsy 74 tot 82. Jy gaan vir my die definisie skryf van plante groei. Die 5 redes hoekom plante groei verdwyn. Die 3 redes oor hoe ons dit kan keer om te verdwyn. En faktore wat plante groei beïnvloed. As jy al daardie neergeskryf het, gaan jy vir my die verskillende plante groei streke neerskryf. Het sy woestyn en halfwoestyn, bosveld, grasveld, Kalahari bosveld en immergroen struike en bome en woude. En jy gaan vir my 4 punte
daarbij neerskryf wat jy dink belangrik is. Jy is meer as welkom om die boek te gebruik, maar die punte moet jy in jou eie woorde neerskryf. So as hulle sê, somer reën val, dan moet jy vir my skryf, dit reën in die somer by hierdie streek. Alright, so jy gaan vir my skryf, 4 punte by elke streek wat jy dink belangrik is. As jy daar klaar is, gaan jy vir my werksopdrag 14 doen, op bladsy 80 tot 82, en jy gaan vir my al die vragies daar beantwoord. Jy gaan net die antwoorde skryf, jy hoef nie die vraag af te skryf nie. Dan is dit jou les vir vandag. Ek hoop jy het geniet, graad 5's. Tot de volgende keer, tata!